Ek dink jy moet die rol speel, okay? Dan elke dag skryf ek 'n toneelstuk. Kyk hierso, daar's een probleem en my kop is kaal geskeer met die ouderdom. Maar hy loop. Verloor jy hierdie hele ding van opstaan en perfek lyk, jy weet. Ag, dis niks. Haal sy sakdoek uit en ek knoop hom 4 keer. Jy raak bewoe of jy stort 'n traan wanneer vroue presteer. Ons kan 'n vrou speel. Ons kan 'n skilpad speel. Dan sien jy nee, jy's nou nie so goed om 'n skilpad te speel nie. En dit bring trane in my oë partykeer. Pak hy sy aktetas so en hy sê, meneere, ons het niks verder om te sê nie. Ons loop. Weet jy, jy is maar Engels, nee. En 'n arend kom. Ek het nie geweet of ek op die ouderdom van 36 moet trou nie. Kom hierdie groot arend en hy sweef so oor met dat ek sy sweef in sy vlerke in die wind kan hoor. So dis die groot voël se skuld. Sy voël. Sy sê, I go in, I make peace with the baboon. En hy kyk my so uit. Do not hit the baboon. Om 'n paar klappe deur die gesig te kry. Mense sê, hoe gaan dit met jou kleinkinders? Fifies en faffies. Ja, dis my woord. Okay? Dis jou woord. Ek hou van fifies en faffies. Ek het hom vandag ontwikkel.